Volgende lewensvaardigheid tema vir hierdie kwartaal is plaasdiere. En ons moet gaan kyk na die verskillende tipes plaasdiere en ook waarvoor hulle gebruik word. Hier is 'n koei. Jy het nou klaar die koei se regte geluid gehoor, maar wanneer ons dit moet skryf, sê ons 'n koei bulk. Hier is nou foto's van hoe koeie regtig lyk en daar's ook vir jou 'n foto van 'n baba koei en dit word 'n kalf genoem. Hier is van die produkte wat ons by koeie kry. Die mees bekende een is seker melk en van melk kan ons nou weer 'n verskeidenheid produkte maak soos yoghurt, botter en kaas. Jy kan ook vleis van koeie afkry en jy kan selfs sy vel gebruik vir 'n mooi mat. Hierdie plaasdier is 'n perd en sy geluid noem 'n mens runnik. Hierdie pragtige foto's kan jy sien hoe 'n perd regtig lyk en ook 'n baba perd word 'n vul genoem. Perde word op plase gebruik vir die boer om op te ry en om dalk waans rond te trek. Daar is geen produkte wat ons kry wat ons kan eet of gebruik van 'n perd nie. 'n Mens kan hom net ry of gebruik om waans rond te trek. Hier is nou ons vark en die geluid wat 'n vark maak, hy snork. Daar is darem min dinge so vuil soos 'n vark, maar vir my is daar so min dinge so oulik soos 'n baba varkie. Ons kan baie verskillende dinge doen met die produkte van 'n vark, maar die belangrikste is ons gebruik hulle vir vleis en natuurlik lekker spek. Die volgende plaasdier is 'n skaap en die regte geluid wat 'n skaap maak is blêr. So lyk skape nou in die regte lewe en 'n baba skaap word 'n lam genoem. Die produkte wat ons by skape kry is, skape word geskeer en dan word hulle wol gebruik en van die wol kan ons serpe maak en truie brei en ons kan selfs van die skaapwol vir ons lekker slippers maak. Skape word ook gebruik om vleis van te kry. Nog 'n plaasdier is die haan en die geluid wat 'n haan maak is kraai. Hier is nou 'n pragtige prentjie van 'n haan in die regte lewe. Die volgende plaasdier is die hen en die geluid wat 'n hen maak is sy kekkel. Daar kan jy nou 'n prent van 'n hen sien en ook 'n baba hoender wat 'n kuiken genoem word. Die produkte wat ons by hoenders kry is vleis en dan gebruik ons ook die eiers wat hulle lê. Op die plaas kry ons ook 'n kat en die geluid wat 'n kat maak is miau. Kyk hoe mooi is hierdie prente van die katte. En natuurlik 'n baba katjie is vreeslik oulik. Die werk van 'n kat op 'n plaas is om muise in die boer se skuur te vang. Op 'n plaas kry jy ook eende en die geluid wat 'n eend maak is snater. So lyk eende en 'n baba eendjie word 'n kuiken genoem. Die produkte wat ons by eende kry is vleis en dan gebruik ons ook hulle vere. Daardie dun veertjies word gewoonlik gebruik om kussings mee op te stop. Op 'n plaas kry jy ook 'n bok en die geluid wat 'n bok maak is ook blêr. Hier is twee mooi prente van bokke en 'n baba bok word ook 'n lam genoem. Die produkte wat ons by bokke kry, ons gebruik hulle vleis en dan gebruik ons hulle melk om kaas te maak. Op die plaas kry ons ook 'n donkie en die geluid wat 'n donkie maak is hy balk. Hier is nou twee prente van donkies. Is daar die baba donkie nie te oulik nie? Dit word ook 'n vul genoem. 'n Donkie word op 'n plaas gebruik gewoonlik vir die harde werk omdat hulle so sterk is, so hulle help die boer om sy implemente rond te trek. Vir ons tema plaasdiere moet jy die verskillende plaasdiere kan identifiseer. Jy moet hulle geluide kan herken. Jy moet hulle kleintjies kan noem en jy moet ook weet waarvoor elkeen gebruik word. Kyk hierdie video sommer baie, dan sal jy gou-gou alles ken.